Goeiemôre almal, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Dinsdagoggend. En vandag maak ek klaar met die reeks wat ek aangebied het oor waarhede uit God se woord. Nou kind van God, as jy nou moet terugdink na hierdie paar dae wat ons bietjie in God se woord gedelf het oor waarhede, gebed, vrede, om nie stil te bly oor die evangelie nie. So baie. Wat leer ons hier uit? Ek weet, moenie God se woord ligtelik opneem nie. God se woord dra soveel krag. Dit wat in die woord opgeskryf is, dra soveel betekenis en dit het net die manier, ekskuus, om dinge so in perspektief te plaas. Somstyds is daar 'n vers of iets wat nie vir ons sin maak nie. Maar ek kan vir jou verseker, my boetie en sussa, hoe meer jy in God se woord spandeer, hoe meer intens jy met God 'n gesprek het, sal dit vir jou geopenbaar word. So al wat ek wil sê eintlik vandag is om nie God se woord ligtelik op te neem nie. Vat God se woord. Werk deur die woord. Lees die woord. Al lees jy hom 10 keer oor, jy sal altyd iets nuuts uit God se woord uit ontvang. En as ek nou ook mag byvoeg, dis die kosbaarste besitting wat ons kan hê, dit is die evangelie. God se woord. God praat met ons deur sy woord. Al is dit soos 'n gedeelte wat nie vir jou sin maak nie. God praat met jou. Hy praat met jou in elke aspek in sy woord. So ek wil vir jou sê dat hierdie is die kosbaarste besitting wat jy kan hê. En dit is God se woord. Daar is soveel waarhede in God se woord. Daar is soveel feite in God se woord. En as dit die Here se wil is, sal ek graag 'n reeks ook wil doen oor feite in God se woord. Eintlik, my boetie en sussie, daar's soveel eintlik wat ek julle mee wil bedien. Regtig, maar ek wag vir die instruksie van die Heilige Gees. En dan vat ons dit daarvan af, want ek kan hierdie nie uit my eie uit doen nie. Dit kom onder leiding van die Heilige Gees. My boetie en sussie, ek hoop julle het hierdie reeks saam met my geniet. Dit was vir my ook baie lekker. Kom ek bid vir ons. Here, baie baie dankie vir die voorreg wat ek gehad het om hierdie reeks te kon aanbied vir my boetie en sussa. Dankie, liewe Vader, dat daar soveel waarhede in u woord opgesluit is. Ek weet, Here, daar's baie meer as dit wat ek nou bedien het. Vader, ek bid, mag hierdie waarhede plek vind in elke boetie en sussa se hart. Mag daar iets oopgebreek word, Here. Asseblief, in Jesus Christus naam is dit my gebed. Amen en amen. 'n Baie lekker dag vir elke een verder. Mooi bly julle. Totsiens.